Hallo en welkom. In vandag se video bespreek ons die volwassenheidsmodel en hoe dit help om het vermoëns met besigheidsbehoeftes in lyn te bring. Ons sal ondersoek hoe die evaluering van het prosesse verseker dat hulle effektief aan besigheidsvereistes voldoen. Kom ons begin. Volwassenheidsmodelle help organisasies assesseer en verbeter hul het vermoëns deur vlakke van basies tot geoptimaliseerd uiteen te sit. Ondersteun die belyning van het met besigheidsstrategieë, soos die oorskakeling van reaktiewe na proaktiewe benaderings of die optimalisering van stelsels om uitbreidingsdoelwitte te bereik. Deur te identifiseer hoe goed het strategiese behoeftes ondersteun, soos aanpassing by seisoenale vraag, kan organisasies verbeter prosesdoeltreffendheid deur oortollighede op te spoor en projekbestuur te stroomlyn vir vinniger aflewering. Dankie dat jy ons video oor die volwassenheidsmodel gekyk het en hoe dit help om het vermoëns met besigheidsbehoeftes in lyn te bring. Deur hierdie model toe te pas, kan het besigheidsdoelwitte beter ondersteun en groei dryf. Ons waardeer dit dat jy vandag by ons aangesluit het.